Goeiemôre julle vriende, goeiemôre mede-oosterliggers. Ek wil veraloggend 'n bietjie met julle gesels oor oosterligse reëlings aangaande 'n lockdown level 3 wat die president aangekondig het um hierdie laaste week. Uh ek wil spesifiek met julle praat oor drie kategorieë. Ek kom met julle praat oor ons eredienste, ek kom met julle praat oor ons dope en belydenisafleggings en derdens wil ek met julle praat oor ons klein groep byeenkomste en ander funksies in ons gemeentebediening. Kom ons praat heel eersstens oor die eredienste. Vriende, ons het besluit dat ons met die met die huidige geewens soos wat dit tans is, dat ons die status quo handhaaf om op uh Sondagoggende van 9:45 af met die kinders en van 9:00 uur af met die res van die die gehoor digitale eredienste gaan handhaaf soos wat ons dit gedoen het tot nou toe. Die redes daarvoor is eenvoudig. Uh ons wil graag wanneer ons weer by mekaar kom, wil ons die optimale moontlike erediensbelewennisse saam met julle skep. Ons wil graag hê as ons weer vir die eerste keer daai kerkgebou oopmaak en almal is daar, dat ons nie 'n meter en 'n half uit mekaar uit hoef te sit nie. Dat ons nie maskers hoef op te hê nie. Dat ons nie al hoef te sanitize wel natuurlik ons gaan seker moet vir die, vir die hele ruk nog sanitize en dalk aanhou daarmee. Maar ons wil graag die optimale moontlike belewennisse skep. Maar daar's so baie logistiese probleme wat op die oomlik saamhang. 'n Klein gemeentjie van kleiner as 50 mense kan baie maklik vergader. Maar as ons nou dink oosterlig kan vergader op 'n sonoggend, wie nooi ons na kerkgebou toe? Wie mag wie mag kom? Wie moet bly as dan nou te veel mense opdrag om die res huis toe gaan? Ehm um, moet ons um jy weet mense bo 60 mag in elk geval nie by mekaar kom nie mag nie die dienste by, bywoon jy gaan ons ou senior burgers nou uitsluit van die begin af ons kan tog nie dit doen nie so op hierdie stadium handhof ons die staat is quo ons gaan aan met uh, ons digitale erediensde en en uh die ons sien almal uit en na die dag wat ons die deure gaan oopgooi en ons almal weer saam in die kerk gaan wees, saam gaan sing, ehm um, en dan uh is so 'n bietjie mekaar se so skouer in se so hand kan vat en so aan voordat ons dit reg oordentlik weer doen. So op hierdie stadium hand af die sta, hand af ons die staateskou, ons hou by ons digitale eredienste op Sondagoggende elektronies. Die tweede kategorie vriende is ons dope en ons belydenisafleggings. Daar's 'n groot behoefte daaraan op hierdie oomblik. Daar's al 'n hele um, agterstand van mense wat graag wil belydenis aflê, uh, ons jong mense en hulle ouers, en dan sou ook 'n agterstand van mense wat uh, al uh, van Maart maand of middel Maart af sou gedoop het en wat nou ophoude is op die stadium. En omdat eredienste, skusie, omdat dope en belydenisafleggings erediensformate aanneem, gaan ons wel begin reëlings tref dat ons uh, spesiale eredienste gaan hou waar ons natuurlik minder as 50 mense heeltemal volgens die reël sou wat die regering vir ons gegee het, uh, waar ons gaan begin begin doope doen en waar ons gaan begin beleidingsafleggings doen. Julle weet wie julle is, die mense wat graag wil doop, wat graag wil beleidingsafleggings soos Anton en die gesinsbediening uh sal vir julle skakel uiteindelik en sal vir julle met julle reëling stref oor wanneer ons daai eredienste sal hou en hoeveel familie mag elkeen van julle nooi sodat ons uh onder die 50 getal hou en hoe al hierdie dinge sal saamwerk. Daar sal inligting na julle toe kom. Hou ons media dop, uh, dis oppat. En dan die derde en die finale reëling is raak in ons klein groepe en ander funksies in die gemeente. Nou vriende op hierdie stadium sê die wet nog dat ons mag nie saam kuier nie, ons mag nie in huise by mekaar kom nie. So om daardie rede bly ons uh, steeds by ons klein groepe by die huise. Uh mense vra ons die heeltyd SMS en WhatsApp ons die heeltyd oor wat doen ons as verband daarmee? Ons het uh, hierdie week wat verby is, veel 'n nuwe materiaal begin skiet wat jy digitaal kan gebruik. So ons hou by ons ehm um, klein groep by byeenkomste op Zoom of op Google Meet lekkerde vra asseblief stiek daarby en en maak die beste daarvan. Vriende, ons kan steeds kerk in sy in sy totale Bybelse vorm wees as ons regtig wil. Kerk gaan nie nie eers die eerste plek oor die kerk gebou nie. Alhoewel ons kerkgebou 'n wonderlike gawe is wat die Here vir ons gegee het, het ons nie die gebou nodig om kerk te wees nie. Ons kan kerk wees in ons huise soos wat die vroeë kerk dit eintlik gedoen het en eintlik bedoel het om te wees is hulle het weekliks amper elke 2 of 3 dae het hulle in hulle huise by mekaar gekom. So ons gaan nie by mekaar kuier in die huise nie, maar ons gaan wel in ons huise, elkeen in ons eie huis uh elektronies opkom en deur Zoom of wat ook al, wat 'n elektroniese platform ook al, gaan ons met mekaar konnek. So vriende, ek wil julle laastens afsluit met 'n met 'n gedagte uit die Bybel uit en dit is die eensgesindheid onder mekaar. Ons is tans in 'n situasie landwyd waar ons al hoe meer data begin ontwikkel soos wat die die lockdown begin het en almal begin al hoe meer opinies ontwikkel oor wat die uh, hoe gevaarlik die virus nou werklik is en hoe nodig die lockdown nou eintlik is en wie dis regtig so. Ek stem met 'n klomp goed wat die regering vir sê nie saam nie. Ander goeters dink ek weer is baie goed en ek stem nie daarmee saam nie. Maar hoe dit ook al sy, hoe ons ook al opereer het, wat ons ook al doen, moet ons eenheid skep. En daarom gaan ons in hierdie gemeente en in ons land eintlik ook gaan moet begin ruimte maak daarvoor dat ons kan verskil met mekaar oor van hierdie goeters. En dis okay, dis fine. Ons eenheid is nie ons opinies nie. Ons eenheid is Jesus Christus. So ek hoop wat oostelike uh behels oor hierdie lockdown is vir julle baie duidelik. En kom ons behou in hierdie tyd die eenheid. Kom ons wees uh um sterk, ons volhard in wat die Here van ons verwag ons stel ons wees goeie burgers ons stel die voorbeelde vir ons kinders dat ons nie ons toys uit die kort uit gooi nie dat ons nie die wet ignoreer nie maar dat ons hou by wat vir ons gegee word die regering het immers nog nie vir ons iets van ons gevra wat ons Bybels is nie dat nog nie vir ons gesê ons mag nie bid nie of ons mag in die Bybel lees nie ek dink ook nie hulle sal ons ooit seker daai daai goeters daai demands maak nie maar so kom ons hou daarbey en mag die Here julle seën om in hierdie tyd kerk te wees op 'n vars kreatiewe manier en mag julle regtig die Here as 'n belewenis uh ehm uh, is uh, se se tenwoordigheid beleef in hierdie tyd. Die Here seën julle.